Hi en baie welkom hier so by vandagse oordeenkings. Ons is besig in Johannes 17 met Jesus' gebed en ons gaan kyk hoe prakties is het deel van ons leven. Johannes 17 vers 12. Daarom vraag ek u, kyk asseblief na hierdie mense wat ek tot nou toe versorg het. U het die gesag om hulle te beskerm. Die gevolg sal wees dat hulle soos een man sal saamwerk, net soos u en ek saamwerk. Toe ek by hulle was, het ek mooi na hulle gekyk. Na die mense wat u my gegee het om na te kyk. Ek het hulle soos goud opgepas. Nie een van hulle het die spoor byster geraak nie. Nou, in hierdie gedeelte sien ons dat Jesus bid, dat God die Vader na ons sal kyk. So in gisterse gedeelte het ons gesien dat Jesus gaan ons verlaat en ons gaan op aarde agterbly om hierdie werk voort te sit. Maar vir elkeen van ons kan hierdie nou en dan bietjie oorweldigend wees. Dit kan vir ons moeilik wees om aan te gaan met hierdie werk. Dit kan soms te veel raak en jy wil nie voortgaan nie. En God en Jesus kom hier so en hy bid en vra vir God die Vader, dat God die Vader na ons sal kyk, dat hy ons sal versorg en dat hy ons sal help met hierdie opdrag. En ja, dis moeilik en ja, dis oorweldigend, maar Jesus nooi jou in die verhoudinge met God die Vader. Dat jy jou gebed, jou angst, dit wat jou keer dalk om voort te gaan, om elke dag aan te gaan, dat jy het na hom toe kan bring en sê, maar God die Vader sal na jou kyk. Nes Jesus gekyk het na sy mense toe hy op aarde was. Dis my gebed vir jou vandag, dat jy sal besef God wil jou versorg, en dat jy elke dag na hom toe sal gaan, en dit wat in jou hart is, dit wat jou pla, dit wat daar die binnenkant aangaan, dat jy het na hom toe sal bring en sê, Here, hier is ek, een gebroke mens vol foute, maar Here, gewillig om u naam uit te leef elke dag. Kom ons bid nou ook hierdie saam. Ons Heelse Vader, Here, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat u ons sal versorg, en kan versorg. Nes Jesus sy mense en sy disciples versorg het, toe hy op aarde was. Here, ek weet dat nou en dan, dit maak moeilik hier op aarde, en ons sukkel, Here, maar u versorg, u kyk na ons, en Here, mag ons vasthou aan die hoop, mag ons vasthou aan hierdie vers vandag, dat u ons sal versorg, en Here, dan, ons dan soos 'n eenheid sal saam functioneer, Here, want u kyk na ons. Here, ek bid vir elke liewe man en vrou, wat dalk nou sukkel met hierdie, om sukkel om het te glo, Here, dat u hulle sal help, en dat u hulle sal reed, Here, dat u altyd na hulle sal kyk. Dankie daarvoor, Here, en ons bid dit in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy hier so was vandag. Tot ons jou weer sien. Goed gaan. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.